So as ons Matteus lees, Matteus 18 vers 21 tot 35 is een lang stuk, so ek gaan dit nie lees nie, maar dit is waar oor hierdie diens nou eintlik gaan vanoggend. Dit handel oor die stukkie waar Petrus bij Jesus kom en hy sê vir hom, Here, is dit genoeg vir my om iemand 7 keer te vergewe as hulle teen my gesondig het? Nou in daai dae was jy een baie goeie mens als je iemand 3 keer vergewe het. So wanneer ek dit lees, dan krijg ik die gevoel dat Petrus misschien probeer het om Jezus met die vraag te beïndruk. Kijk, is goed om dit 3 keer te doen, maar Here, kan mense dit tot 7 keer doen? En nou sê Jezus vir hom, nee, ek sê vir jou, nie tot 7 maal toe nie, maar 70 maal 7. Dat is nogal baie, 490, nee, dat is baie keer wat een mens moet vergewe. Maar ons moet in die plek in ons leven kom, waar ons besef, vergifnis kom van mij af. Vergifnis gaan nie oor wat die ander persoon gedoen het, of gesê het, of wat ook al nie. Dit is mijn opdracht van Jezus Christus af. 70 maal 7 keer moet ek vergewe. So vanochtend wil ik graag met julle praat oor die foltering van onvergifnis. Ons besef nie wat ons aan onszelf doen door die onvergifnis in ons harte nie. As ek vanmôre vra, wie van julle het 'n geteisterde hart, dan hoef julle nie julle hand op te steek nie. Julle kan net in julle self daai vraag antwoord, want jy weet waardeur word jou hart geteister. Is dit beelde, mense, goeders van die verlede, dit wat jy by betrokke gewees het, wat dinge wat mense jou aangedoen het, dinge wat jy aan mense gedoen het, wat jou pla vandag. Dit is, as dit is waar jy is en hoe jy voel, dan wil ek vanmôre vir jou sê, is op die regte plek. Want ek glo nie God gee 'n woord as hy nie 'n doel daarmee het nie. En ek weet hoe ek geworstel met hierdie woord, en ek sê, Here, maar ek sou graag iets anders wou doen, ek sou graag iets anders wou sê, ek sou graag wou gaan praat oor die nuwe dinge wat gaan gebeur in die gemeente, en die Here sê, nee, ons gaan nie verby die punt kom waar hy ons wil hê as ons nie hierdie dinge doen nie. So vanmôre gaan die woord miskien hard wees. Ek vra nie om verskoning vir die woord van God nie. Ek laat toe dat die Heilige Gees werk soos wat hy moet. Amen. So ons moet net deurdruk en doen wat die Here sê. Vandag is die vraag, wat is die dinge wat jou hart teister? Wat hou jou s'nachts wakker? Wat denk jy die eerste ding wanneer jy die oggend wakker word? Waaraan denk jy? Aan wie denk jy? Wat is dit wat jou pla? Is dit iets wat jy gedoen het? Of wat jy gesê het? Of is dit iets wat met jou gebeur het? Voel jy skuldig oor iets wat jy gedoen het of nie gedoen het nie? Baie keer, dan weet ons ons moes dit ding gedoen het, dan weet ons ons was ongehoorsaam aan die Here, maar ons druk deur en ons wil, asof ons niks gedoen het wat verkeerd is nie, wil ons onszelf verontskuldig. Maar in die nacht, wanneer ons lê, wanneer ons wakker is, of vroeg in die oggend wanneer ons wakker word, dan begin daai gedagtes weer kom. Miskien het iemand wat jy vertrou het jou te nagekom, of jou verraai, of jou verwerp, of jou gelieg, of miskien iets van jou gesteel. Maak dit vanoggend 'n verskil aan jou wandel met die Here. Beslis. As jy nie vergewe nie, dan maak dit 'n groot verskil. Ons het al allemaal seer gekry in die lewe, ons is allemaal al te nagekom. Ons het al allemaal skuldig gevoel, of pyn verduur, of hartseer ervaar, ons is al allemaal daardeur. Maar wat doen jy met dit wat met jou gebeur het? Waar los jy dit? Waar hou jy dit? As die ding wat met jou gebeur het, veroorsaak dat iets in jou gebeur. En dis nie die ding wat met jou gebeur het, wat jou pla nie, dis die ding wat in jou gebeur het, wat jou pla, en dit is wat jy moet verwerk, dit is wat die foltering en die teistering in jou hart veroorsaak, dis daai ding wat met jou gebeur het, binne in jou, wat jy nog nie vergewe het nie, dit is wat jou pla. So die seer wat ons harte teister, word veroorsaak deur onvergifnis. Onvergifnis, dis die gif van onvergifnis. Miskien moes ek dit genoem het, die gif van onvergifnis. Het jy enige idee hoeveel die seer wat deur jou onvergifnis veroorsaak is, vir jou seer maak? Dit maak jou seer.
Dit maakt niet een ander persoon so seer als dat het voor jou maakt niet. Dit maakt jou seer. Niemand anders behalve jij niet. Je ziet, die ander persoon maakt jou seer en jij doet dit. Je tel het lipje op, want je vergeef niet. So die volgende persoon maakt jou seer, je tel nog een klipje op, je vergeef niet. Die volgende persoon maakt je nog seerder, die klipje is groter, maar jij loopt daarmee. In jouw hand, in jouw zak, in jouw hart. Jij draait die klipjes rond. So om iemand te vergeven, betekent niet voor een oomblik dat je erkent dat die persoon recht is en jij verkeerd niet. Dit heeft niks te doen met wie recht is niet of wie verkeerd is niet. Dit heeft alles te doen met die feit dat die Heere gesê het, ons moet vergeven. Dis waar het gaan. Dit gaan niet oor een mens nie, dit gaan oor hom. So, wanneer ik vergewe, maak dit my los. Dit maak my los van die seer, van die pijn, van die foltering, van die onvergifnis in my hart. Dit maak my los van al hierdie klippies wat ik dra. Het is net een paar, maar ik geloof ons het allemaal baie meer klippies in ons harte, as het ons vanmorgen opgetel het. Alles het dit, soos ek gesê het, die Heer het gesê, ons moet vergeven. Ons het die vanoggend een verskoning nie. Ons moet vergeven, want dat is wat die Heer vir ons gesê het om te doen. So waar kom jou seer vandaan? Wat het jou seer gemaakt? Eindelijk is dit niet wat nie. Wie het jou seer gemaakt? En wat gaan jy daaromtrent doen? Dit is altijd een mens wat jou seer maak. Ik praat niet van jou kat of jou hond dood gaan nie. Dis ook goed gebeur, nee, dis die lewe. Maar wanneer iemand jou daadwerkelijk seer gemaakt het, want hulle lieg vir jou, want hulle steel van jou, wat ook al hulle verkeerd doen aan jou, dis mense wat ons seer maak. En dis mense wat ons moet vergewe. Ons het nie 'n keuse nie, ons moet vergewe. Nou dikwels is het nodig voor ons om diezelfde persoon oor en oor en oor en oor, en oor, en nog een keer oor, te vergeven. Elke keer wat die gedachte bij ons opkom, moet ons vergeven. So oor, en oor, en oor. En dis hoekom Jesus gesê het, 70 maal 7 keer, moet ons vergeven. Dit, soos ek gesê het, is 490 keer, dis moest nou makkelijk om uit te werk. Maar in één dag, weet julle hoeveel keer is 70 maal 7 in één dag, elke 2,94 minute, of elke 176 secondes moet je diezelfde persoon vergeven als ze iets dingen doen. Nog nooit zo aan gedink nie. Dis hoe dit is. As jy nie vergewe nie, soos ek gesê het, tel jy die klippies op, word jou las zwaarder wat jy ronddra. En baie christene word als gevolg van hulle eie onvergifnis deur die vijand geteister. Ons wonder waar kry die deure, waar staan die deure oop. Ons wonder ook om die duivel goedes aan ons doen. Ons wonder, ons is ons kinders van die Here. Hoe kan hij dit aan mij doen? Kijk in jou eie hart. Want die duivel, die vijand, het nie enige gezag oor jou nie. Hy het net die gezag wat jij omgee. En onvergifnis is baie gezag vir hom. Amen. So die foltering wat ons ervaar, wanneer ons onthou wat ons nie vergewe het nie, is baie erger as dit wat eindelijk met ons gebeur het, wat ons eindelijk beleef het. En hy oomlik is het seer, is het ernstig, is het baie erg. Maar soos die tijd voorbij gaan, dan word die gevoel iets anders. Maar die gedachte, wanneer ik daaraan denk, dan wordt het erger. Want ik vergroot het. Elke keer denk ik daaraan, het is erger in mijn gedachten als wat het eindelijk was. So onvergifnis geef die vijand een wettige aanspraak op jouw leven. Dit maakt die deur vir hom oop, om te doen wat hij wil, onvergifnis, omdat ons moet vergeven, omdat Christus gesê het, ons moet vergeven. Hij het gesê, as jylle my lief het, sal jylle doen wat ik sê, en hij het gesê, vergeven. Ons moet mekaar vergeven. Die vijand respecteert nie Christen, wat onvergifnis in sy hart het, nie glad nie. So een mens is dus, soos ek gesê, te opteken vir die vijand om te kom maak, net wat hij wil. Markus 11, vers 25 en 26 sê die volgende: en wanneer jullie staan en bid, vergeef als jullie iets tegen iemand het, zodat jullie Vader, wat in die hemel is, ook jullie oortredinge mag vergeven. Maar luister vir vers 26. Maar als jullie niet vergeven, nie, zal jullie Vader, wat in die hemel is, ook jullie oortredinge niet vergeven. Nie. Het is niet een mens wat daar praat, nie, gewone mens. Nie. Het is Jesus Christus, Seun van God, wat sê, als jullie niet vergeven, nie, gaan mijn Vader jullie niet
vergewe nie. Wil jy daai kans neem?